Goeiemôre almal en baie welkom by ek en Sakkie Spannenberg se gesprek oor alternatiewe tot die meesterverhaal van die Christelike godsdiens. Sakkie is 'n emeritus professor in Oudtestamentiese teologie aan die Universiteit van Suid-Afrika en ook voorheen verbonde aan die Rands-Afrikaanse Universiteit. Ek is 'n kliniese sielkundige en voormalige mede-professor in sielkunde aan die Universiteit van Pretoria. So ons bring twee perspektiewe op die meesterverhaal uit verskillende vakdisciplines. Hierdie is die oorsig van wat ons gaan doen, die Christelike meesterverhaal, elemente en die ontstaan en oorsprong daarvan sal deur Sakkie hanteer word. Dan gaan ek so 'n bietjie gesels oor die funksie en impak van verhale. En dan gaan ek en Sakkie saam gesels oor alternatiewe, moontlike alternatiewe tot hierdie oeroue verhaal. En asseblief, ons het nou nie die vermetelheid om te sê dat ons 'n gevestigde en geldige alternatief tot hierdie verhaal het nie. Ek en Sakkie se sienswyse is net daar om denke, gesprek te stimuleer oor julle eie alternatiewe verhale of sieninge van die wêreld, met die volle besef dat ons verhale en julle verhale bly verhale, dis interpretasies, dis verwerkinge van die lewe en van die wêreld waarin ons leef. Sommige verhale is dalk net 'n klein bietjie meer op feitelike inligting en onlangse ontdekkings gebaseer as ander verhale. Sakkie sal dan nou die eerste gedeelte hanteer, die Christelike meesterverhaal en elemente daarvan uitwys en so 'n bietjie oor die ontstaan en oorsprong te gesels. Goed, goeiemôre van my kant af ook. Ek gaan net kortliks die meesterverhaal van die Christelike godsdiens behandel. Ons kan sê die meesterverhaal bestaan uit 5 hoofmomente. Dit begin met die skepping, wat dan voorgehou word as 'n perfekte skepping, wat God dan daar gestel het. En gewoonlik word daar gesê dat hierdie skepping het nie dood, lyding, pyn geken nie. Dit was 'n perfekte skepping. Maar dan kom die sondeval waarvan ons dan in Genesis 2 en 3 lees. Mens kan sê die skepingsverhaal, perfekte skepingsverhaal is in Genesis 1, en dan kom die sondeval verhaal Genesis 2 tot 3, en hierdie verhaal vertel dan hoe dat Adam en Eva vanweë hulle ongehoorsaamheid die volmaakte skepping uiteindelik tot 'n val, daarom word daar gepraat van 'n sondeval dan ook, gebring het. En op hierdie moment, die sondeval, nou moet daar iemand kom, 'n redder, wat die sondeval en die gevolge kan omkeer, en dit is wat dan voorgehou word as die werk wat Jesus kom doen het. Jesus Christus wat sterf aan 'n kruis, en hy staan dan ook op uit die dood, oorwin die dood, die dood wat deur Adam en Eva dan in die skepping ingedra is, hy oorwin die dood, hy staan op en hy vaar dan ook terug na die hemel. Maar die verlossingswerk, kan mense, is nie gefinaliseer nie. Dit sal gefinaliseer word met die wederkoms en die eindoordeel. En dit is dan die vyfde moment. Maar hierdie vyfde moment loop dan ook uit op die herstel van die skepping. So ons hoor van 'n herstelde skepping, die skepping soos hy oorspronklik bedoel is, sal dan weer tot stand kom. Nou, hierdie verhaal, moet 'n mens besef, is nie deur Jesus verkondig nie. Jy kan die evangelies gaan lees. Die eerste 3 evangelies vertel nie iets van 'n perfekte skepping, 'n sondeval,
Jesus se kruisdood wat as verlossing gesien moet word nie. So waar het hierdie verhaal vandaan gekom? Een mens kan sê dit het oor tyd ontwikkel. Dit is wel so dat in die vroeë Judaïsme iets van die sondeval verhaal wel na vore kom. Een mens kan dit nie ontken nie. Een mens lees bijvoorbeeld ook iets daarvan reeds in die boek die wysheid van Jesus Sirach, waar die sondeval of dan Eva's sy handeling voorgehou word as die rede waarom daar dan nou sonde in die wereld is. En daar reeds sien een mens dan ook hoe dat die vrou gedegradeer word. En dit is juist wat die tragische is van hierdie sondeval verhaal, is dat die vrou wat eindelijk as gelijkwaardig aan die man geskep word, voorgehou word as die een wat hoofsakelijk verantwoordelik is vir die val, die sondeval. Maar wat dan nou interessant is, met die tyd na Jesus' dood, ontwikkel hierdie verhaal stelselmatig. Dis nie, soos ek aanvankelijk sê, deur Jesus en sy disciples verkondig nie, maar dit is deur latere theoloë, ons kan praat van die Grieks en Latijnse theoloë van die vroeë Christendom, dis deur hulle verder ontwikkel en uiteindelik tot hierdie soort verhaal ontwikkel. En daar was dan ook dispuut oor baie van hierdie elemente in die vroeë Christendom, as een mens net kan dink aan die sondeval, want dit is een van die regtig hoofmomente van die verhaal. Sonder die sondeval verhaal maak die hele verhaal eintlik nie sin nie. Een mens het hierdie sondeval nodig om die verhaal dan ook te verstaan. En daar is verskeie boeke al oor hierdie aspek geskryf. Ook die vraag, het die vroeë theoloë hierdie verhaal reg verstaan? En deesdae is baie theoloë, baie oudtestamentici wat daarop wys, maar hierdie verhaal is misverstaan. En een van die theoloë wat vir hierdie misverstaan verantwoordelik was, was Augustinus. En juist in sy tyd was daar 'n belangrike dispuut oor wat het die sondeval dan nou behels. En Augustinus het dit hoofsaaklik met die seksuele dan ook verbind, wat heel tragies is. Hy dan ook gesê, die mens het geen beheer oor sy seksuele drange nie, wat eintlik wys wat die sondeval behels. Jy het nie, jy word in sonde ontvang en gebore, en jy het nie beheer oor jou eie sondige dade nie. Teenoor hom het daar 'n ander teoloog gestaan, wat gesê het, maar nee, ons kan dit nie so verstaan nie, mense doen sonde, mense leer as het ware by ander om sleg te doen. Hulle is dit nie van nature. Augustinus het hierdie ding van die erfsonde, dat ons van nature sondige mense is, het hy geweldig beklemtoon. En dit het dan die hoof, een van die belangrike momente van die verhaal geword, en dan vooral ook binnen die westerse weergawe van hierdie verhaal. Nou as ons net gauw een paar van hierdie momente rondom die sondeval na vore bring, wil ek net weer beklemtoon, want soos julle sal gesien het, daar is sulke pyltjies tussen die verskillende elemente, want al hierdie elemente van die verhaal hang met mekaar saam. Eerstens gryp die sondeval terug om te sê die perfekte skepping is daarmee heen. Dit gryp vooruit na die volgende element. 'N redder is nodig om die gevolge van die sondeval om te keer, en dat Jesus dan die redder en die oorwinnaar is, hy oorwin die dood en die hel,
daarom staan hy op uit die dood, en dan vaar hy ook op naar die hemel, waarvan hy gekom het, en dan word hy ook gesê, Jesus moes juist een perfecte mens gewees het, daarom word hy ook dan beklemtoon, Jesus is een God mens, of God en mens, in één persoon, want alleen hy kon die sonde, die erfsonde, oorwin, en ook sterf vir al die sondes, wat mense nog in die toekomst gaan doen. En dan ook hierdie belofte, hy sal weerkom om te beloon en te straf. Beloning vir die wat dan Jesus' verlossing aanvaar, en straf vir diegene wat dit nie aanvaar. Maar eventueel sal daar een nieuwe hemel en een nieuwe aarde uiteindelijk volg. Nou wat interessant is, is dat in die middeleeuwe het daar een interessante boek naar voren gekom. Nou, mense kon, die gewone publiek was nie, of het nie oor die vermoë beskik om te lees en te skryf nie. Lees en skryf was iets wat net die vermoëndes of die elite van een samenleving kon doen. En dit was dan ook, dit was in die kerke waar mense geleer het om te lees en te skryf. En dit was dus die priesters en die leiers van die kerk wat kon lees en skryf. Maar selfs binnen die kerklike geleerders kon nie allemaal lees en skryf nie. En is hierdie boek dan ook gebruik deur van die priesters om die verhaal van Jesus geïllustreer aan alles, aan ander oor te dra. En ek gaan nou net een paar momente uit hierdie Bybel vir die armes, Biblia Papyrum, aan julle toon. Dit was dan ook een van die eerste boeken wat gedruk is kort nadat die boek der kuns ook uitgevind is. En hierdie boek is dan ook onder mense so verspreid. Vroeger is dit bloot nageteken, daar bestaan verskeie weergawes van hierdie boek. En as julle ooit by 'n universiteitsbibliotheek kan uitkom, kan julle gerus gaan kyk, beskik hulle oor 'n weergawe van Biblia Pauperum. Enisa beskik oor ten minste twee waarvan ek weet, en ek het dan die volgende prentjies dan ook uit een van hierdie weergawes gekry. Net om te verduidelik ook hoe hierdie boek saamgestel is, julle sal sien, dit bestaan uit drie prentjies. Die middelste prent is dan die fokus, en links en rechts word twee oud-testamentiese verhale ook uitgebeeld, wat soort van moet bydra en ook die middelste verhaal moet bevestig. Want, nou moet ons ook onthou, die Bybel van die Christene bestaan uit twee elemente, die Ou en die Nuwe Testament, en in daai tyd het die geleerdes dan begin om die Ou Testament op 'n spesifieke manier te interpreteer, namelijk om dit as op 'n soort van simboliese verhale van die Nuwe Testamentiese verhale te sien. Allegoriese verhale kan dit ook genoem word, of typologiese verhale. Hierdie Oud-Testamentiese verhale is types van die Nuwe Testament. Nou goed, hier gaan ek dan, miskien kan ek ook net noem, dit was een van die belangrikste boeken gedurende die middeleeuwe, hè? Dit strek van 500 tot 1500 na Christus, die middeleeuwe, en dis in hierdie tyd wat hierdie boek dan ook so geweldig beklemtoon is. En soos ek reeds gesê, die sentrale prentjie word aangevul deur twee prente uit die Ou en die Nuwe Testament. Goed, ek gaan nie by Adam en Eva begin nie, daar is 'n prentjie daarvoor ook in die boek gewees, maar ek wil vinnig net na van die ander verhale kyk. In hierdie verhaal het ons dan te doen met Jesus' kruisdood, en dan in die linkerkantste prentjie vind jy dan vir Abraham met die offer van Isaac,
en in die rechterkantste prentjie Moses en die slang in die woestijn. Waarvan ons dan ook in die Johannes Evangelie lees. Die Johannes Evangelie gebruik dan bijvoorbeeld hierdie verhaal om Jesus' kruisdood te illustreer. Nou, die tekst wat julle ook sien, dis dan in Latijn, en help dan die persoon wat hierdie verhaal aan ander moet verkondig, om net hom ook te begeleid door die verhaal. Nou goed, so ons sien dat twee oud-testamentiese verhale gebruik word om Jesus' kruisdood te illustreer. Die volgende een is Jesus' begrafenis, sy neerdal ook na die hel. Jesus word hier begrawe. Wat die mens dan ook net moet oplet, is kyk na die kleren wat die mense aan het. Dis typisch middeleeuwse kleredrag. Jesus word ook in 'n typisch middeleeuwse graf begrawe in hierdie tekening. Op linkerhand vind ons Josef, die verhaal van Josef se broers wat hom in die put gooi, en in die rechterkantste verhaal Jona wat oorboord gegooi word en wat dan later deur die groot vis ingeslik word. Die volgende is nog een prentjie. Hier is Jesus dan nou in die dodenryk. Hier kan ons die monsterachtige bek van die dodenryk sien en dan ook met die geeste van die afgestorwenes, en Jesus daal dan neer om die evangelie daar te gaan verkondig. Want het mense ook begin vra, maar wat dan nou van diegene wat alreeds gesterf het, wat nie die evangelie boodskap hoor nie, en die uitweg was om te sê, maar Jesus het na die hel neergedaal, om aan hulle ook die evangelie boodskap te gaan verkondig, en ook hulle het dus die geleentheid gehad, om sy oorwinning te hoor, en dit te aanvaar. Nou op linkerhand sien ons dan Dawid's oorwinning oor die reus, wat dan as illustratie dien vir Jesus' oorwinning oor die dood en die doodryk, en op rechterhand Simson's oorwinning oor die leeuw. Goed, die volgende prentjie is Jesus' opstanding. Hier staan Jesus dan op uit die graf. Op linkerhand Simson dra die stadspoorte weg, en op rechterhand Jona word deur die vis uitgespoeg. Nou, kan julle ook net sien hoe belangrijk die verhaal van Jona binnen die traditionele christelike geloof geword het, omdat dit dan iets zou illustreer van Jesus' of hierdie verhaal, hierdie meesterverhaal. Mense het dit nie meer gaan lees as 'n verhaal wat 'n boodskap oor Godse liefde wil verkondig nie, maar as 'n boodskap wat Jesus' oorwinning oor die dood uiteindelik verkondig. Nou, net om hier af te sluit, die meeste verhaal word steeds aan mense voorgehou as 'n ware verhaal wat in die geskiedenis afgespeel het en nog gaan afspeel. Mense, hierdie verhaal word eintlik Sondag vir Sondag aan mense voorgehou as 'n verhaal wat in die geskiedenis afgespeel het. En wat ook interessant is, in die kerklike jaar speel dit ook 'n rol. Die kerklike jaar begin dan met die adventstyd. Ons gaan binnenkort met die begin van December, begin die adventstyd in die christelike kerke, waar daar dan gekyk word na Jesus' geboorte. En dan word daar vooral uit die Ou Testament gelees, wat dan sogenaamd Jesus' geboorte verkondig het. Die profete wat Jesus' geboorte verkondig het. En dan ook vooral Jesaja. Jesaja word dikwels voorgehou as die vyfde evangelie. Want hulle sê, al sou al die evangelies van die Nuwe Testament verlore gaan, dan het die kerk steeds 'n verhaal in die Ou Testament, namelijk
Jesaja. En Jesaja bevat al die momenten van die meesterverhaal. Maar dit is natuurlijk, als een mens dit vanuit die christelijke perspectief lees. Want Jode, wat diezelfde Jesaja lees, vindt niet die elementen van die christelijke verhaal daarin. Maar christenen lees het wel daarin. Nou, hierdie verhaal, zoals ik aan het begin gezegd heb, het oor etelijke eeuwe ontstaan. En daar is aan die elementen ook niet gepeuter, maar is aangevul, verder verfijn, wil een mens sê. En so het dit die belangrijke verhaal vir die christendom geword. Baie mense lees nie eindelijk meer hulle Bybels nie, want hulle ken hierdie verhaal, namelijk een verhaal van een perfecte skepping, een sondeval, Jesus wat die sondeval tot niet kon maak, wat sterf onder Godse toren, uiteindelijk die dood en die hel oorwin, wat een dag weer zal komen en wat een nieuwe skepping daar zal stel. En voor baie mense is dit dan een verhaal aan die hand waarvan hulle ook dagelijks leef en wat sin gee aan hulle levens. Maar voor baie mense het hierdie verhaal vooral na die renaissance en die opkomst van die rationalisme en ook nieuwere ontdekkings, ander geloven wat na vore en na vore gekom het en ontdek is, godsdienste, het mense allerlei vraag oor hierdie vraag begin vraag. Maar goed, ek gee dan oor aan Dion, om dan nou verder bykie vir ons te vertel waarom verhale so belangrijk is. Dankie, Sakkie. Goed, dankie, Sakkie. So, dit is, soos ek altyd sê, dit bly daarom interessant om het so te hoor en deur hoeveel filters die verhaal eintlik al reeds gegaan het. So ek sal dan nou 'n bietjie gesels oor die funksie en impak van verhale. En verhale, stories is baie belangrike dinge. Dit het 'n bepaalde funksie of 'n hele reeks funksies in die samelewing. Dis daarom sin te maak van die wêreld en sekere gebeurtenisse in die wêreld. Dis om te kommunikeer en uitdrukking te gee aan gevoelens en aspirasies en geloof, soos in hierdie geval, om sekere morele waardes oor te dra. Ook om ervarings en waardes te integreer, as een mens een story vertel of een verhaal oordra, dan assimileer jy hierdie ervarings en waardes en dit word een bron vir die toekoms. En daarom is het ook om sekere kulturele kennis en waardes oor te dra van een geslag na ander. Soos Sakkie gesê het, hoe lang terug dit nou al begin het en hoe dit nog steeds bestaan vandag. Verhale is ook daarom selfvertroue te verhoog en as bevestiging te dien vir wie ons is en waarin ons glo. So as ons hierdie story vertel, dan kry ons selfvertroue daaruit of die mense wat in die story glo. En natuurlijk is dit daar, so Sakkie ook geïmpliseer daar, om morele besluitneming te beïnvloed oor sondes en sonde, die vergifnis van sondes. En natuurlijk om die verlede te koppel aan die hede en in een sekere sin die toekoms te probeer vorm. As een mens een verhaal vertel, dan praat jy baie keer oor die verlede, maar jy impliseer een toekomst deur dit. So een story of verhaal het die aard van die saak dien een funksie vir sy tyd. En elemente daarvan kan een doel vir een latere tyd hee, of vir die hede. Uit my oogpunt ontstaan daar echter een probleem wanneer een verhaal as die enigste werklikheid gesien word. En as die onbetwisbare werklikheid gebruik word om na die hede te kyk en na die hede se veranderde werklikheid te kyk. En
mense se geloof en optrede te beïnvloed en terug. As 'n verhaal daarvoor gebruik word, dan begin het 'n bietjie op die grens beweeg van 'n story, soos mense sê, hy vertel maar net 'n story. En dit is my interessant wat Sakkie daar genoem het van die Bybel vir die armes, want die uitlegstelreel wat in Sakkie se boek ook Jesus van Nazareth, gee Sakkie hierdie stelreel van die Latynse kerkvaders wat die boek saamgestel het. En dit heet, die nuwe is verborge in die ouwe, en die ouwe tree in die nuwe aan die lig. Met ander woorde, die nuwe meesterverhaal van die 3de tot 5de eeuw na Christus, van die algemene jaartal, word dus afgedruk, amper as 'n bloudruk afgeforceer op die ou verhale van eeuwe voor Christus, voor die algemene jaartelling. So, die lig van die nuwe meesterverhaal van hier 3 tot 5 eeuwe na Christus word op die ouwe geprojekteer en die ouwe se inligting word dan in die lig van die nuwe gesien. So, Sakkie sê ook dan in sy boek, die oud-testamentiese gebeure word nou nie deur die kerkvaders en teoloë vir hulle oorspronklike waarde gelees nie, of om geskiedkundige en kulturele inligting van daardie tyd te bekom nie. Hierdie oud-testamentiese gebeure word gelees om die nuwe meesterverhaal te illustreer en te ondersteun. So in die sielkunde noem ons dit werklik projeksie, waar jy iets bloudruk op iets anders, of jy het gekleurde brille as jy na iets kyk. En dis 'n bietjie die teenoorgestelde van die wetenskaplike ingesteldheid. Die wetenskaplike ingesteldheid het 'n bestaande teorie of verhaal of geloof oor iets, en dan word daar gekyk na getuienis. Jy kyk, jy luister, jy toets, jy kontroleer, jy meet, jy is in die oomblik, jy neem inligting in van die hede, en jy laat daardie nuwe getuienis jou beïnvloed na 'n nuwe verhaal of 'n nuwe teorie of 'n nuwe geloof, indien die getuienis van so 'n aard is dat dit nie meer die ou verhaal ondersteun nie. So dis die wetenskaplike ingesteldheid. In 'n verhaal wat as die onwrikbare realiteit gesien word en sigself afsluit teenoor nuwe inligting en getuienis, is dan die teenoorgestelde van die wetenskaplike ingesteldheid. En ons kan dit die mitiese ingesteldheid noem. So hier is 'n bestaande verhaal, teorie of geloof, en hier kom getuienis nou aan die lig. Byvoorbeeld evolusieleer en die oerknal. Maar dit word nou oorgesien of selfs afgemaak ten koste van die voortbestaan en verdere bevestiging van die ou verhaal. So die ou verhaal laat sigself nie toe om veranderd te word deur nuwe inligting nie. En dit is wanneer 'n verhaal geslote raak en wanneer dit baie keer begin 'n grens aan 'n leen, soos ons sê, dat dit sommer 'n storie is. En Stephen Gould het gesê, we are storytelling creatures and should have been named homo narrator, of soos hy sê, omnes homo mendax eerder. Elke persoon is 'n leenaar, elke persoon is 'n storieverteller. En dit is net, soos hy sê, to acknowledge the misleading side of tale-telling. Soos elke storie het elemente van die waarheid in, maar as dit as die enigste waarheid gesien word, dan kan dit misleidend word. Soos hierdie van goeie aanhaling, clothed in facts, truth feels oppressed, but in the garb of story it moves easy and free. So 'n storie kan die
kan die waarheid een lekker vrije teels gee, kan het vry laat, en een mens moet altijd verdag wees daarop. Ek wil net die idee wat gee oor, uit een sielkundige oogpunt, oor cognitieve modellen of paradigma's of denkraamwerke. Ons kyk naar die buitenwereld en die buitenwereld waarin ons leef is strak en werkelijk, maar dit wordt dan omgetover in een binnenwereld, in een denkraamwerk. Wat beïnvloed wordt, die manier waarop ons die wereld zien, wordt beïnvloed door onze ervarings, door onze behoeftes, door bestaande kennis, bestaande gevoelens en opinies en geloven wat ons heet. Soos ons nou, soos Sakkie so duidelijk geïllustreer het uit die christelike meesterverhaal. Of bestaande, wat genoem word, heuristieke. En een heuristiek is eigenlijk net een stel praktische reels in een mens se kop. Patrone of methodes wat jou help om problemen op te lossen. Of help om vinnig te leer of te ontdek. En een heuristiek was nooit gewaarborg om optimaal of perfect te wees nie, maar is net voldoende om onmiddellijke doelwitte te bereiken. En dis belangrijk. Dis een verstandelike kortpad, zodat de mens nie oorlaai word cognitief in jou denken nie. So, bijvoorbeeld, die probleemoplossingsheuristiek in ingenieurswese, as hulle nou na een probleem kyk, hulle identificeer die probleem, hulle doen een kernoorzaakanalyse van die probleem, hulle los die kernoorzaak op en hulle monitor wat werk en die probleem opgelos het. Vier praktische stappen, vier reels om problemen op te lossen in ingenieurswese. Wanneer het echter een vaste patroon of een stel reels wordt om een veranderde werkelijkheid te beschouwen, dan wordt het een dogma. Daar is probleme wat de mens niet kan oplossen met die vier stappen nie. Daar is een veranderde werkelijkheid wat de mens niet net daarmee kan hanteer nie. So bijvoorbeeld die probleemoplossingsheuristiek, die vier stappen, is niet een effectieve patroon voor innovering of voor entrepreneurschap bijvoorbeeld nie. En wat altijd interessant is ook, is dat heuristieke word gebruik, soos ons sê, om cognitieve oorlading te verminder en daarom in een tijd van crisis, soos wat ons baie heidiglik sien met COVID en in die Amerikaanse verkiesing, word daar baie makkelijk aan makkeliker theorieën, eenvoudiger stappen, vier of vijf, soos samensweringscomplotte wat makkelijk verstaan kan word, in een poging om een greep op die wereld te krijgen, wanneer een mens in een crisis is. So dit is baie keer ook die doel van een story of een heuristiek. Die wonderlijke gezegde, a map is not the territory. So die cognitieve kaart, jou denkbeeld, is niet die werkelijkheid, die externe werkelijkheid nie. En dit is wanneer verhalen bijvoorbeeld juristische instrumenten wordt. En een juristische instrument wordt gebruikt wanneer een entiteit, zoals bijvoorbeeld met ons onderwerp heidiglik, die christelijke meesterverhaal, bestaan ten einde begrip van of kennis rondom een ander entiteit, die oud-testamentische verhalen, te bewerkstellig. So een verhaal is inderdaad een juristische instrument in mensense koppe en in kulture. En dis alreeds die christelike meesterverhaal, so Sakkie gesê het, een verhaal amper van een verhaal. Die eerste drie evangelies het niks hiervan gepraat nie. En daarom word daar nou verhaal gemaakt daarvan, van Christus' dood, maar dan word het nou ook geprojekteer of van toepassing gemaakt op eeuwe voor Christus se geboorte. En dan natuurlijk ook wanneer het gebruikt wordt vandaag om vandaagse lewe deur te sien. Mens kry ook
familiariteitsjuristiek. En dis wanneer een mens, en dis relevant voor ons gesprek vandaag, dis een verstandelike kortpaadjie, wat op verskeie situaties toegepast wordt, waarin individue aanvaar dat die omstandighede wat in die verlede bestaan het, steeds vir die huidige situasie geld, en dat die vorige situasie dus op die nieuwe situasie toegepast kan worden. Familiariteitsjuristiek. En weer eens kom het vooral voor wanneer die individu een hoë lading, cognitieve oorlading ervaar, wanneer daar te veel inlichting is of een crisis bestaan. So, as jy bekende story in jou kop het, waarvan jy oortuig is, dan omvorm jy al jou inkomende waarnemings en inlichting uit die buitenwereld deur daardie story. Vooral as die story een belangrike betekenis of oorlevingsboodskap selfs vir jou inhoud, dan word alles daardeur gefilter. Soos bijvoorbeeld die apokaliptiese voorspellings van vandaag. In essentie sal Sakkie en Theoloog vir jou vertel dat die apokaliptiese voorspellings meestal van die Nieuwe Testament is vandag, van vandaag is van 2000 jaar gelede se toepassing. Ons gebruik het vandag, of nie ons nie, mense gebruik dit, om vandag sekere voorspellings te maak, maar dit is op 2000 jaar terug sy situasie van toepassing. Bijvoorbeeld die 666 wat so baie gebruik word, is eintlik die Romeinse keizer van Nero van 54 tot 68 na Christus. As jy na die Hebreeuse naam van Nero kyk en het omsit in letters of in cijfers, skies. So 666 is nie Henry Kissinger of Saddam Hussein of Donald Trump nie. Dit kom uit 2000 jaar terug sy wereld. En Sakkie het ook al baie met ons gesels oor die boek Daniel bijvoorbeeld, dat antieke tydse profesie van voor Christus self bedoel is vir daardie tyd, maar dit word baie keer as, dis eerder die boek van Daniel, een terugblik op wat gebeur het. Dis nie noodwendig een voorspelling van wat gaan gebeur nie. Maar nou word daai stories gebruik om vir vandag te voorspel. En dit is wanneer ons een heuristiek projekteer of oorplaas op die hede. En wat een mens dan voorzichtig voor moet wees, want dit is wanneer jy die werkelijkheid kan versteer. Daar is ook wat hulle noem die beskikbaarheidsjuristiek. So, hier is al die inlichting wat beskikbaar is, hierdie perscirkel. En hier kom CNN bijvoorbeeld, of Fox News in Amerika, en hulle kyk nou na Trump. En die inlichting wat hulle gebruik om hulle story te skep, word bepaal deur eenvoudige heuristieke reels, soos dit moet recent, extreem, herhalend, uitstaande en negatief wees. Nou as dit daaraan voldoen, dan maak die story die nuus. Maak nie saak wat al die ander inlichting van daai oomblik is en na hulle toe oorkom nie. En mens kan dan duidelik sien dat CNN het een bepaalde siening van Trump en Fox News het een totaal ander siening. Twee stories oor dieselfde persoon, oor dieselfde gebeurtenis. Ons het ook mooi gesien hierso met die ou Zuma-kanaal, die Gupta-kanaal, die 405 op DSTV. Dit was my altyd interessant om te luister dat die nuus ENCI se 403 nuus en dan die Gupta kanaal 405 se nuus. Totaal en al verskillend. Die beskikbaarheidsjuristiek. En dit word, dit werk ook op die idee dat as iets onthou kan word, en dit is makkelijk om te onthou, dan is dit belangriker as alternatieve oplossings wat nie so makkelijk is
om te onthou nie. So nuwe inligting word dan altyd geweeg in die lig van meer bekende inligting wat maklik onthou kan word uit die verlede of wat nog steeds bestaan wat maklik is. So groot gedeelte van die werklikheid word uitgefiltreer omdat dit dalk te kompleks is of nie inpas by jou beskikbaarheidsheuristiek nie. En sodoende bestaan of ontstaan bevooroordeling met betrekking byvoorbeeld tot die nuutste nuus. Nou die vyf punte van die meesterverhaal wat Sakkie uitgelig het, is baie maklik om te onthou. Dis een lekker beskikbaarheidsheuristiek. Dis een eenvoudige storiepatroon. En die storiepatroon sal enige storieverteller, enige filmmaker vir jou sê, is een argetypiese storiepatroon, byvoorbeeld van een romantiese komedie. Daar is gelukzaligheid, daar is verlies, en daar is gelukzaligheid wat herwin word. Altyd daardie type eenvoudige patroon. So, dis maklik om aan so'n eenvoudige patroon vast te klou in 'n komplekse wêreld. Maar weet net, dat jy 'n groot deel van die wêreld daardeur uitsluit of waninterpreteer. Een stereotype is een heuristiek. Alle vrouwens is, alle mans is. So wat ons moet doen met verhale en met stories, wat denkraamwerke word, is ons moet veelvuldige denkraamwerke hê. Een kolonel John Boyd, wat een vegvlionier was in die Koreaanse oorlog, hy het gesê, if you have one doctrine, you're a dinosaur, period. En hy was een Pentagon consultant vir baie, baie jare, een militaire strateeg van formaat vir luggevegte, en sy boek en artikels oor die kuns van oorlogvoering word vandag nog gebruik in oorlogstrategie, en in besigheid en in selfontwikkeling. En sy kernidee is, hoe meer verstandelike modelle, hoe meer buigbaar en aanpasbaar jy word teenoor eksterne omstandighede. So, dit is amper elkeen van ons verantwoordelikheid om nie net aan een story vast te klou nie, maar die story uit te brei en ander stories te incorporeer van waaroor die lewe, waaroor die wêreld gaan. Dis die ou hamer en spyker probleem, ne? Maslow het gesê, if the only tool you have is a hammer, you tend to see every problem as a nail. En in 'n sekere sin is die Christelike meesterverhaal of enige verhaal wat jy net aan vasklou en dit as die absolute werklikheid beskou, is dan 'n hamer wat soek na 'n spyker. En elke probleem word dan as 'n spyker gesien wat ingekap moet word. En ekskuus, die woordspeling hier het nie met Christus se verhaal, is nie opsetlik bedoel nie. Maar wat ons moet doen is wanneer omstandighede verander, word dit nodig om ons denkraamwerke en modelle uit te brei en om by nuwe realiteite aan te pas. Dit is wat nodig is volgens kolonel Boyd en volgens alle navorsing van sielkundige volwasse wording en innerlike wasdom van menswees. So ek en Sakkie in die lig daarvan dan sal dan nou volgende net 'n bietjie saamgesels oor alternatiewe. En ons sal elkeen van die vyf hoofelemente of momente van die skepingsverhaal neem en sommer net 'n paar idees daaroor uitgooi. Ander perspektiewe dalk, maar net om ons eie verhale, ons eie kognitiewe modelle, ons eie heuristieke uit te brei en nie net met 'n hamer te sit wat 'n spyker soek nie. So hier is die eerste moment
wat Sakkie dan genoem het van die meester verhaal, die skepping. God skep een volmaakte wereld, waar alles en allemaal in harmonie leef, en dood en vergankelijkheid bestaan nie. Nou ja, ek wonder altijd, is die wereld nou werkelijk volmaak? voor mij is het altijd als een mens naar die wonder van sterstof kyk, hoe van die oerknalse dae af, 13 tot 14 miljard jare terug, waar 98% van die kosmos bestaan het uit waterstof en helium en bietjie lithium, en dat daar die waterstof 10% van nog steeds waaruit ons lichame bestaan, van 13 tot 14 miljard jare terug, lang voor sterrestelsels geskep is, of tot stand gekom het, dat ek het eerder so stel. En toe word sonnestelsels en kom sterre tot stand, en 4,5 miljard jare terug het een ster ontplof en het word een supernova genoem. En die tabel van chemische elementen wat ek en julle in matriek geleer het, die bouwblokken van die natuur, alles wat nodig is in ons lichaam en in die natuur en in ons DNS, kom van daar die supernova van 4,5 miljard jaar terug. Ons lichaam bestaan 65% uit suurstof en dan uit koolstof omtrent 18%. En stikstof en so aan. Dis altyd, as ou jou vinger prik en kyk na die bloed, daar die yster wat hulle sien in die bloed, kom van daar die supernova af. Daar die suurstof, daar die kalsium, daar die koper. As een mens kyk na jou naal, die kalsium en die selenium, as een mens een haar uittrek, die kalsium en die magnesium en die koper en een bietjie kook daarin, alles van 4,5 miljard jaar terug. So ja, ek weet nie of het perfect is nie, maar dit is seker een wonder wat ek altyd verstom oorstaan, hoe ons in die natuur bouwblokke is van hierdie chemische elemente van 4,5 miljard jare terug. Ja, Dion, as ek daarby kan aansluit, jy weet, as die mens nou terugkyk na die meeste verhaal, dan wil het eindelijk voorhou dat die aarde soort van statisch is. Jy weet, dis gemaak en klaargemaak, afgerond. Terwyl ons vandag weet, alles is in 'n proses van wording. Alles verloop ook deur die proses van geboorte, groei en sterwe. Dat dit nie net ons as mense is wat gebore word, groei en sterf nie, maar dat hierdie beginsel eindelijk in die totale heelal teenwoordig is. Dit wat jy nou genoem het, sterre word gebore, groei en gaan uiteindelik ook sterf. Ons eie son word ook gesê, ons son is so halfpad deur sy verbrandingsproses, en in die toekoms gaan hy uitbrand, en hy gaan selfs uitswel en die binneplanete verswelg. So, ons moet nou ruimte maak vir 'n nuwere soort denkwyse. In plaas van staties, moet ons al meer en meer dink in terme van dinamies. Ons woon op 'n dinamiese planeet, ons woon in 'n dinamiese heelal. So die ou verhaal op daai punt, help ons nie regtig nie. En daarom sukkel mense met die tradisionele meesterverhaal op daardie punt, omdat wording vir ons anders is as wat het in vroeër tye was. Ja, ek hou van jou woord wording, Sakkie, en
dit sluit dan aan bij die laatste sinnetjie van die christelijke skepping verhaal, dat dood en vergankelijkheid bestaan nie. En jy sê nou eindelijk door middel van wording, niks is ewig of permanent nie. Die lewe is veranderlik en ons allemaal is sterflik. Daar is die mooi gezegde wat sê, jy sit nooit tweemaal jou voet in diezelfde rivier nie. En hierdie, dat dood en vergankelijkheid nie bestaan nie, uit een sielkundige oogpunt is een bietjie van een rationalisatie of een verduideliking wat ons probeer wegneem van die angstwekkende realiteit van vergankelijkheid en van wording en van sterflikheid. Dit is een valse hoop, sien ek dit as. En in die sielkunde is daar baie navorsing gedoen oor sogenaamde terror management theory, letterlik honderde artikels daaroor, dat elke een van ons is baie bewus van ons eie sterflikheid. En daar bestaan in elkeen van ons een angstigheid rondom dit, oor jou eie sterflikheid, want dit is ook buiten jou beheer. En van daar af sneller dit dan amper verdedigingsmechanismes, dat jy soek maniere om permanentie te skep. Jy soek maniere om te bewys dat ons gaan voortbestaan. En hierdie eerste element van die skepingsverhaal is inderdaad, sou ek in daai lig sien. Ja, ek gaan akkoord daarmee, Dion. En dis die geneigtheid by almal van ons, dat ons soek eintlik na permanentie, ne? Dis ook hoe kom ons, dink ek, standbeelde gaan oprig. Ons wil soort van geankerdheid hê, jy weet, en sê maar die geskiedenis, ons het beheer daaroor, terwyl dit eintlik nie so is nie. Alles, eintlik die ou Grieke het ons eintlik, of die Griekse filosofe het ons eintlik al daarvan bewus gemaak met hulle stelling van alles vloei, pantarei, alles vloei, daar is niks wat staties is nie. En ek dink, ons kan gerus weer daarna terugkeer, en ek, om te aanvaar, ek ben dat niks permanent is nie, maar dat alles met die tyd ook vergaan. Absoluut. Jy weet, die enigste manier, Sakkie, waarop ons een bietjie permanentie kan skep, is om sekere waardes te hê, of sekere beginsels waarvolgens jy leef, of dalk sekere persoonlikheidseienskappe daar te stel, wat na jou dood vir 'n rukkie onthou sal word, of 'n bydra tot die samelewing te maak, wat vir 'n rukkie sal bly voortbestaan, 'n nalatenskap te skep, maar dis nie, selfs ook dit is nie permanent nie, maar dit is volgens my die enigste alternatief om permanentie daar te skep. Ja, koester en beskerm die lewe, maar ons en anderse lewe is nie ewig nie. Strewe die goeie lewe na, strewe harmonie na, soos daar is ook almal leef in harmonie. Ek glo nie almal leef in 'n paradys nie. Ons besef dat ons pyn en lyding gaan ervaar, maar ons strewe tog die goeie lewe na. Maar ons kan maar net die beste van elke dag maak, soos prediker sê. Ek gaan daarmee akkoord. Vooral die ding van dat 'n mens die dit wat jy gesê, die waardes. Ek dink ook, dit is hoekom seker mense onthou word, langer as ander onthou word, omdat hulle sekere waardes uitgeleef het. Weet, jy kan Gandhi kies, jy kan Moeder Teresa kies, jy kan Nelson Mandela kies,
Verseker, daar's mense wat waardes uitgeleef het op so'n manier dat ons kan sê, dis navolgingswaardig. En dit maak, dit het ook die plek waar ons leef, meer met betekenisgevul of meer sinvol gemaakt, daar waar ons leef. Precies. Sal ons kyk naar die tweede ene? Ja. Die sondeval. Sondeval tas die perfekte wereld aan, ongehoorzaamheid bring sterflikheid, leiding en dood mee. So dit is die ou vergeldingstheologie. Nou weer eens hier, in sielkundige termen, soek een mens nou een verduideliking vir pijn en leiding. En dit word baie keer dan gerationaliseer of verduidelik aan die hand van jy was ongehoorzaam. Julle was ongehoorzaam. Soos tydens die Babyloniese ballingskap word daar die straf en pijn en leiding verduidelik deur julle ongehoorzaamheid. So, men skep eintlik een gevoel van skuld. Men sien ook in hierdie kunstbeelde, daar is vingers wat ooral wys, ne? Eva wys na die slang en Adam na Eva God wys na Adam. Daar is vingerwysing. Jy skep een gevoel van skuld. En kinders weet, Sakkie, dat as ouers skuldig voel, dan kan jy hulle makkelijk manipuleer. So, een gevoel van skuld kan baie makkelijk in morele manipulatie omgesit word. En dis die vergeldingstheologie, wanneer dit een dogma word, dat ongehoorzaamheid sal gestraf word, selfs in die ewigheid, en gehoorzaamheid sal beloon word, dan word het nou bykie volgens my een erge rationalisatie en een morele manipulatie. Ja, Dion, vir my is die tragedie ook van hierdie verhaal van die sondeval, is wat er effect dit ook op die beskouwing van die vrou gecommunikeer het. Een mens kan eintlik sê dat in die westerse samenleving hierdie verhaal geweldige negatieve impact gehad het op vrouwe. So asof, jy weet, hulle is die toegang wat die duivel gehad het tot die goeie skepping. Terwyl dit nie waar is nie. Dit is maar een verhaal, as een mens die verhaal regtig rustig kan lees, dan gaan het eindelijk daar om dat daar twee bome in die middel van die tuin was, ne? Die boom van die lewe en die boom van kennis, of soos het vertaal word, kennis van goed en kwaad. En nou die heel interessante is, as jy nou die verhaalkie mooi lees, dan is het so dat Adam en Eva loop naak rond, terwyl die skeppergod in hierdie verhaal eindelijk geklee is, want hy kan teen die einde, kan hy vinnig vir hulle twee kleren maak. So hy moes kundig gewees in die maak van kleren. En nou gaan dit in hierdie verhaal dat die slang is ook nie die Satan nie, maar die slang is eindelijk die een wat hierdie twee karakters help om tot kennis te kom, om wysheid te bekom. En as hulle hierdie wysheid bekom het, dan ontdek hulle dat hulle naak is. En dan probeer hulle vir hulle kleren maak, en dan is hulle so onbeholpe, dat hulle somme van vyeblare vir hulle kleren aan mekaar slaan. En dan, op een stadium, as God nou kom, en hy wandel, en hy vraag vir hulle, maar hoe het julle te wete gekom, dat julle nou naak is? En dan sê hulle, nee, maar dit is die slang wat, jy weet, en dan word daar nou straf uitgedeel, en iemand het een keer, as ek nou soms so'n bykie kan uitbrei op die verhaal, om te sê, een mens het eintlik hier ook iets van die westerse model van hoe een hof ingerig word. Nee? Dat is iemand wat aankla, nee? God, dat is iemand wat in die verskuldigde bank staan, jy weet, dis of die Satan, ach, nou sê ek die Satan, of die slang,
of Eva of Adam, né? En die verdediging, elkeen moet homself verdedig in hierdie hof. En dit is hoe ons hoof ook inrig. Maar dat hierdie verhaaltjie uiteindelik maar net iets weerspieël van hoe daar die mense gedink het oor die mens. Waarom is die mens kundig? Waarom beskik die mens oor wysheid? Maar die mens leef nie lang nie. Want wysheid is beskou as iets wat van die gode kom. Hè? Gode is al wys, kan een mens op sê. Maar gode is ook levenslang. Hè? Gode leef vir altyd. Die mens beskik oor wysheid, maar die mens is nie een god, leef nie vir ewig nie. Maar waar het hy aan sy, of die vrou aan haar wysheid gekom? En dit is juist dat hulle geëet het van hierdie boom. Maar dit is een verhaal, nie? Jy het aan die begin ook gesê, dit is een verhaal wat iets probeer verklaar. Mens kan dit ook noem verklarende verhaal. Die Ou Testamentici het hier aan die naam gee van een etiologiese verhaal. Dit probeer sê maar, jy weet, hoekom seil slange? Dit probeer bepaalde hoekom vraag beantwoord. Hoekom kry vrouwe swaar wanneer hulle kinders baar? Hoekom moet die man so hard werk? Nou, dit was 'n landbouomgewing. En juist ook word in hierdie verhaal gesê dat die aarde is nou nie meer Adam goedgesind nie. Nou moet hy hard werk as landbouwer. So hierdie verhaal wil my eindelijk een klompie verklarings aangebied. Dit het nie gesê, maar dit gaan hier om een sonde van nie. Want die interessante is, die woord sonde kom nie eers in hierdie verhaal voor nie. Dis bloot een verhaal wat iets wil vertel van hoe daar die mense oor hulle self gedink het en hulle omgewing probeer verstaan het. En nou het het ongelukkig in die Christendom se geskiedenis is hierdie verhaal omgebuig om dit 'n sondeval verhaal te maak wat uiteindelik geweldige ellende ook ingedraai in die geskiedenis van die westerse wêreld. En na my mening kan 'n mens van hierdie verhaal afstap, maar ek weet, binne die Christelike kerke is mense nie genee om dit te doen nie. Ongelukkig is Augustinus se siening so verhard tot 'n dogma, dat dit nie meer deurbreek kan word nie. Ons kan liever gaan kers opsteek by hoe Jode ook hierdie verhaal verstaan, namelijk om te sê, dit gaan hier bloot om ook te vertel hoe dit gekom het dat mense verkeerd doen, maar dit is nie dat hulle van ewigheid af besmet is nou met 'n sondeval en dat hulle nou 'n redder nodig het. Dit is so, ons doen verkeerd, maar ons kan ook mekaar vergewe en ons kan ook, as ons dan gelowig is, glo dat God ons sal vergewe. Dis interessant, die hele Ou Testamentiese verhaal of die boodskap wat die Ou Testament na vore bring, is nie ewige straf nie, maar is eerder een van vergifnis. En baie keer as ek vir mense ook hierdie verhaal probeer of daarop attent maak, dat die Ou Testament eintlik nie iets soos 'n sondeval ken nie, maar dat dit van buite af op hierdie verhaal afgedruk is, dat dit eerder hier gaan om vir mense te sê, maar God is vergewensgesind. Dit kom telkens dwars deur die Ou Testament voor, kry een mens die belydenis van barmhartig en genadig is die Here, lankmoedig en groot van goedertierenheid. Wat eintlik sê, God is vergewensgesind, maar God verwag ook dat daar verandering moet kom. En
ek wil amper sê, dit is wat toch onder ons ook als mensen geld. Ons wil toch ook, wanneer iemand verkeerd ons aangedoen het, dat daar die persoon naar ons sal kom en sê, maar jy weet, ek het verkeerd gehandel, en dan hou een mens nie dit teen die persoon nie, maar jy sê, ek vergewe, kom ons begin niet. Vergevensgesindheid is toch baie belangrijk in mensenverhouding. Jy kan nie goeie verhoudinge uiteindelijk, of tussen man en vrou, of tussen vrienden, moet de mens gedurig deur ook rekening hou met, ja, ons is feilbaar, ons doen verkeerd, maar ons kan ook mekaar in die oog kyk en sê, vergewe my, ek het dit nie so bedoel nie, en dit uitpraat, en dan uiteindelijk tot een nuwere begin kom. Dis een groot alternatief daai, vergifnis, gesindheid, absoluut sakkie, en ek het ook geniet wat jy sê van die howe, dat daar is volgens my nie een universele of goddelike gerechtigheid wat eendag gaan plaasvind nie. Gerechtigheid kan slechts plaasvind deur maatskaplike instellings en deur jou eie morele riglyne, deur howe in die gereg. En nou ja, soms werk dit nie baie mooi in die samenleving nie en dit is ook onregverdig. So, swaar kry en blydskap is deel van die lewe. As ons dink aan vergeldingsteologie hierso, jou dade het 'n invloed op jou swaar kry en op jou geluk, wat jy doen, wat jy saai, maai jy, maar soms gebeur swaar kry en geluk net lukraak, sonder jou invloed. En dit is waar ons ook op een stadium, ek en jy kan gesels oor Job en Jona, wat twee revolutionêre stories was, teen vergeldingstheorie van die dag, of vergeldingstheologie. So, jy sê eintlik dan, hierdie was een story vir sy tyd, wat probeer sin maak het vir sy tyd. En ek hou van jou vergifnis idee, want dit is baie maklik om vinger te wys, die skuld op iemand anders te pak. En ek wil net hier alternatief voorstel vir skuldig voel, dat as een mens ooit skuldig voel, dan as jy mooi luister na die woordjie skuldig en die gevoel skuldig, dan sê jy, ek moes, ek kon, ek moes eerder, ek kon eerder. Met ander woorde, jy het 'n keuse gehad. Die gevoel van skuld maak jou bewus van jou vryheid van keuse. So as jy skuldig voel, moet nie in die eerste plek vinger wys nie, maar besef net dat jy altyd die vryheid van keuse het. En wat gaan jy van nou af vorentoe doen, om ook sakkie jou woord vergifnis op jouself toe te pas? Absoluut. Neem verantwoordelikheid vir jou eie ervarings en jou eie oortredings. Sal ons aangaan na die volgende een? Ons kan. Die derde ene. Een goddelike redder kom en oorwin die bose, die mag van Satan met sy sterwe aan die kruis. Hy is die gehoorsame tweede Adam en hy staan op uit die dood. Nou ja, hier het die mens nou 'n klompie probleme met 'n goddelike redder wat sterf vir ons sondes. Weer eens daai verontskuldiging van ons eie sondes word eintlik geprojekteer nou. En dit kom ook mos in Levitikus voor, die ou sondebok argetype. En Carl Jung sê, dit is 'n diep universele tendens om van skuld ontslae te raak, dat jy dit op 'n sondebok projekteer. So in Levitikus, daai dag van versoening, waar die priester die volk se sondes op die bok se kop plaas, twee bokke, maar die een bok word uitgejaag in die wildernis en selfs van die afgrond afgestoot en dan
Indien die bok nou is, as die waarnemer seker is dat die bok dood verklaar is, dan waai die mense vla van een stasie op die route na die ander in die dorpies om allemaal te laat weet dat hulle nou skoon is. Dit moet dan makkelijk wees, ne? Jy het alles geprojekteer op 'n sondebok. En Jesus wat nou sterf vir ons sondes, is hierdie sondebok archetype. En die alternatief vir my weer eens is, daar's geen universele redder nie. Daar's mense wat jou kan help, en systeme wat jou kan help soms, en wat jou kan ondersteun, en moenie skroom om te vra nie, maar staar jou eie swaar kry in die gesig, voel jou pyn, neem jou kruis op, en hanteer het na die beste van jou vermoë, met die mees geneesende volgende stappe wat jy kan neem. Pyn of 'n krisis, kruis, ne, is 'n impetus tot geneesende aksie, tot transformasie in jou lewe. So ontwikkel daai durf en veerkragtigheid. Daar's ook die opstanding hierso. Hy staan op uit die dode. Volgens my natuurlik is dit een baie ontkenning weer eens van die dood en van sterflikheid. Maar jy kan in jou eie lewe opstaan uit 'n krisis, opstaan uit 'n terugslag. Dis die alternatief vir my en geneesende volgende stappe neem deur te sê, maar wat is onder my beheer? Wat kan ek hieruit leer? Hierdie grendeltyd waarin ons was, dit is 'n krisis. Ek het so baie geleer uit hierdie grendeltyd van tegnologie. Selfs hoe om my hande behoorlik te was en nou duimpie in te sluit by die res van sy maats. Om 'n nuuskierige instelling te hê, dis hoe ons kan opstaan, kan transformeer. 'N ontwikkelingsingesteldheid, soos jy sê, 'n groei mindset, growth mindset. Ons kan amper 'n negatiewe storie, 'n terugslag vat en ons kruis opvat en het voel, maar dan 'n voordeel te soek. Wat is die voordeel hierin? Soos 'n ou tannie vir my paar jaar terug gesê wat Parkinson's het. Dit is nou 'n kruis nou om Parkinson's te hê en so stadig te moet stap. En sy sê, ten minste is elke tree nou 'n klein meditasie. Ek is so bewus van die hede, van die oomblik, en ek is hier, ek mediteer met elke tree. Dis hoe mens opstaan uit 'n krisis. Dis hoe mens 'n negatiewe storie herformuleer. Nie om het op 'n sondebok te projekteer en te verwag dat hy jou gaan red. Ja, Dion, as ek ook net die opmerking kan maak om aan te sluit by die aanvanklike paar goede wat ek gesê het, is as mens die eerste drie evangelies lees, dan is het ook nie so dat hulle Jesus se kruisdood as 'n strafgeleentheid projekteer nie. In die eerste drie evangelies vind 'n mens dat Jesus drie keer soort van vir sy disippels bewus maak dat hy gaan sterf, dat hy wel die gevaar loop. Nou, dit het te doen met waarskynlik wat Jesus verkondig het, ne? Hy die koninkryk van God verkondig, en wat eintlik bedoel is dat die koninkryk van God is dan in opposisie tot die koninkryk van die Romeine. Jy sien, en weer eens is hierdie verhaal ingetrek in die meesterverhaal. In plaas van dat ons besef wat die evangelies bloot vir ons vertel, vir al die eerste drie, is dat Jesus het aan 'n kruis gesterf omdat die Romeine nie gehou het van sy boodskap nie. Jesus sterf die dood wat 'n politieke rebel in daardie tyd gesterf het. Want die Romeine het Jesus se boodskap baie goed gehoor.
En Jesus het eindelijk om sê, maar as God hier sou regeer het in Palestina op hierdie oomblik, as iets van Godse heerskappy sigbaar sou wees, sou die armes nie deur die Romeine ondergeploeg gewees het nie. En daarom ook in die eerste drie evangelies is Jesus vereenselwig hom met die verstotelinge, die armes, die wat ly en swaar kry in daardie samelewing. En as gevolg daarvan sterf hy aan 'n Romeinse kruis. Maar nou word hierdie verhaal dan in die meeste verhaal ingetrek as dat God dan nou Jesus straf en dat hy aan die kruis hierdie groot las die wrok van God, die wraak van God moet dra. En ek dink dat ons daarvan moet wegkom, van weer eens van die idee van 'n straffende God. Daar's so baie mense wat swaar kry, en dan as hulle swaar kry, is die eerste vraag wat hulle vra is, maar waarom straf God my? Dis so tragies, jy weet, jare gelede het ek, as ek nou so 'n bietjie kan wegbal, Rabbi Kushner, ne, het 'n boekie geskryf, When Bad Things Happen to Good People, waarin hy ook as Jood, sy seun het aan progeria, snelle veroudering gelei, en hy het ook hierdie vraag begin vra, maar waarom? En tot hy besef, maar dit is die verkeerde vraag, moet nie vra waarom nie, maar aanvaar ook, dat dit is hoe die lewe uitspeel. Ons het nie altyd beheer. Ons genetica is nie altyd so saamgestel dat ons goed gaan verouder selfs nie. Maar ons moenie dit alles projekteer na 'n straffende God nie. En daarom wil ek eers sê, moet ons die verhaal herontdek. En dit is wat die Nuwe Testamentiese idees daar doen, is om die Jesus verhaal her te ontdek en 'n nuwe verhaal daar te stel. Maar eintlik sê hierdie verhaal vir ons, maar ons hoef nie en ons mag in opstand kom wanneer owerhede ander mense onderploeg. Ek ben in ons eie samelewing, ek ben tragies dat die ANC wat die bevryders was, ne, dat hulle die armes deesdae onderploeg en verarm. En dan moet ons, as ons gelowig dan ook is, sê, maar nee, ons kom in opstand hierteen. Ons het die verhaal van Jesus gehoor, wat vir ons sê, maar dit mag nie, dit is nie reg nie. So op 'n manier kan jy die verhaal vir 'n mens wel betekenis gee, nuwe betekenis, maar ander betekenis as die tradisionele verhaal. En dat ons dan ook bietjie anders na die kruisiging uiteindelik kyk. Ja, soos met die vorige moment waar jy dan nou daai belangrike element van vergifnis uit dit uitgehaal het vir vandag. En nou uit hierdie ene, die hele kwestie van ons, ja, ons kan in opstand kom. En ja, ons kan teen owerhede rebelleer en sê tot hiertoe en nie verder nie. So daar's elemente van die verhaal wat mens nog steeds op vandag van toepassing kan maak. En soos ek gesê het, waar jy dan jou eie veerkragtigheid, jou eie opstanding in daai sin in die aangesig van moeilike omstandighede kan bewerkstellig. So dit is goeie alternatiewe. 'N ander ding hier ook is die oorwinning oor die bose, wat 'n bietjie vir my 'n baie geforseerde, onbuigbare, ondeurdringbare dualiteit tussen goed en sleg is. En dit is ook 'n ou tradisionele storie van goed versus sleg, wat jy in enige aksiefilm of in enige thriller kry. En die lewe bestaan natuurlik uit komplementêre teenoorgesteldes, ons DNS en atome en ons bloeddruk en senuweestelsel, is alles teenoorgesteldes, maar om dit so eenvoudig as net die bose en die goeie
daar te stel is een bietjie van een oorvereenvoudiging van die werkelijkheid van die natuur en van die leven. En van ons eigen persoonlijkheid ook. Ons het goede gedachten en ons het ook boze gedachten en impulsen. En ons moet dit erken. Jung sê, ons moet skadiewerk doen. Kijk bietjie naar die donkerkant van jezelf. Ook. En natuurlijk is daar mensen wat goede en boze dingen doen. So, dit is net een paar alternatieve ideeën oor hierdie goede versus boze en sterf voor ons zondes en rebelleer en opstanding uit die dood en so aan. Goed, sal ons oorgaan na die volgende een, Sakkie? Ons kan. Die opstanding in die hemelvaart, nou hier, ja, uit een sielkundige oogpunt is hemelvaart, hoe kan een mens sê, is amper een beetje van een kinderlijke fantasie, autistische hallucinatie, en weer eens net een ontkenning van die dood. En jy het ook baie keer genoem, Sakkie, dat in daardie tyd ook was daar een siening van die wereld wat net drie verdiepings gehad het. En mens kan het dus misschien verstaan in die lig van daai tyd, dat hier was nou een hel hier onder die aarde, en hier is die aarde, en daar is die hemel. Dit is een story misschien vir sy tyd, maar weer eens, die helle vaart. Ek denk Winston Churchill het gesê, if you're going through hell, keep on going. So vir my is die negatieve kapasiteit of negatieve bevoegdheid is die alternatief. John Keats het gesê, negative capacity. If you're going through hell, soos Churchill sê, keep on going. Moenie kom met baie makkelike vergrype na verduidelikings of redes of hoop of verwachtinge of clichés of vinnige theoriekies nie, theorieën nie. Gaan deur jou onzekerheid. Staar die onbekende in die gezicht. As jy twyfel, voel die twyfel. Ervaar die angst, die chaos en die krisis. Omarm dit. Staar dit realisties in die gezicht. Moenie verwacht dat daar hierdie makkelijke oplossing gaan kom vir dit nie. Maar, hou aan loop. Deur drif en veerkrachtigheid, soos ons voorheen gesê. Daar is niks verkeerd met hoop nie. Maar sit jou hoop op een realistische toekomst en vind bereikbare doelwitte en praktische weë om die doelwitte te bereik in jou eie lewe. Ja, Dion, as ek nou daarby kan aansluit ook, as een mens bewus is ook daarvan dat in die middeleeuwe, jy weet, die hier hele ding van die bose magte wat gedurig deur op jou kan inwerk, hoe dat dit vooral in die middeleeuwe een groot rol gespeel het en mense bevrees gemaakt is, jy weet, ook om hulle as het ware in die kerk te kry. Jy weet, en ek dink dat hierdie verhale is vooral in die Christen op een baie negatieve manier gebruik en dat ons daarvan van die negatieve moet afskeid neem en sê maar, as ons dan van oorwinning praat, dan moet het een radikale oorwinning ook wees. Neem afskeid van hierdie hele idee van, jy weet, dat daar bose geeste is wat op jou kan inwerk, eens meer, weet, as ek soms luister hoe sommige christene praat, jy weet, dan raak ek half beklem in terme daarvan dat hulle nog hierdie antieke idee van macht het, wat op jou kan inwerk, eens meer, terwijl een mens tot die besef moet kom dat jy as mens vir jou lewe verantwoordelik is. Dat is nie buiten, magte buiten jouself wat jou
in rigtings kan indoen. En dat een mens, als je zwaar krijgt, daarvoor is daar sielkundiges. Gaan praat met sielkundiges, maar moet er echt niet na kwaksalvers gaan, wat jou wil bewust maak van, nee, je weet, daar het jy in die verlede, weet, the old man gaan kyk, je weet, die fliek, of daar het jy, je weet, glasie gespeel, weet, als ik goed, wat op vreemde maniere verklarings vir jou leiding wil aanbied. En dit is wat hierdie soort verhalen destijds gedoen het. En dat ons daarvan moet reg afstap en vry moet kom van hierdie soort van idee van bose magte wat op ons inwerk. En ons moet besef dat ons as mense verantwoordelik is vir ons leven, vir ons omgeving. En ek denk ons kom nou by die punt ook waar ons gerust meer en meer kan praat oor in welke mate ons as mense verantwoordelik is vir die hel wat ons tans op aarde bezig is om te beleef met die klimaatsverandering. Ons as mense moet tot die besef kom dat ons 'n aandeel het, dat ons nie deur bose magte, dis nie bose magte wat hierdie ellendes bewerk nie. En daar is ook nie 'n redder wat ons hieruit gaan help nie. Ons as mense moet die verantwoordelikheid aanvaar en ons as mense moet ook toesien dat nie net ons gelukkig sal leef nie, maar alle lewende dinge wat saam met ons hier op aarde is. Ek hou daarvan, Sakkie, dankie. Dit is baie goed gestel. Eie verantwoordelikheid, nou, is amper die kern idee wat jy daar uitlig vir alles en vir die planeet. Ja. Sal ons kyk na die volgende. Verwagte wederkoms en eindoordeel. Nou ja, hier wil ek maar net sê weer eens, dis 'n idealisering dat daar so wederkoms gaan wees en weer eens maak het maar net op vir ons eie doodsangs en ons probeer permanentie skep daardeur. Maar wat ek graag wil sê is dat daar geen prestasiebeoordeling gaan wees aan die einde van die wêreld wat jou hemel toe of hel toe gaan stuur nie. Bestuur jou eie toekoms en jou lewe na die beste van jou vermoëns. Koester hoop vir 'n beter lewe en leef daai lewe, soos jy sê, met verantwoordelikheid. Talle navorsing wat gedoen word oor die belangrikheid van hoop en optimisme. En dis 'n aangeleerde kwaliteit om dit te hê, maar nie valse hoop en idealisering nie. Realistiese hoop, realistiese doelwitte, praktiese weë om daarby uit te kom en daardeur kan jy na 'n beter toekoms uitsien. Ja, Dion, dit gaan inderdaad, so jy sê hier, om hoop, maar ons hoef nie dit op die traditionele manier te verstaan van daar sal 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde tot stand kom. Dit was ook maar simboliek van daardie tyd, wil ek sê, om vir mense hoop te gee. Maar ons kan vandag ook aanvaar, as ons ons plig nakom, kan ons steeds hoopvol lewe. Daar word steeds gesê, as ons verantwoordelik optree, kan die toekoms vir ons beter word, kan ons beter beheer neem, maar dan is het ook die verantwoordelikheid van ons regerings om mee te werk, om 'n beter toekoms vir almal daar te stel en nie net vir 'n sekere groepie nie. En dit is, denk ek dan ook, wat kerke se taak behoort te wees, is om toe te sien dat almal in die samelewing deel in die goeie gawes wat na ons kan toe kom. En dat nie net sekere elite is wat die beste kry en die beste motors en die beste huise en so meer nie, maar dat almal moet kan deel in die vrugte van hierdie aarde en van die samelewing waarin ons leef.
So, ons kan steeds hoop op 'n beter toekoms. Ek is ook nie iemand wat net wil sê, jong, ons stuur af op ongekende ellende en daar's niks wat ek daaraan kan doen nie. Jy weet, dit laat my altyd dink aan daai grappie. Ek is lief vir Linus en Lucy en Peanuts, jy weet waar Linus vir Lucy sê, ek skryf môre eksamen en daar's niks wat ek daaraan kan doen. Ek gaan hierdie ellende tegemoet. En dan sê Lucy, maar wat van 'n bietjie studeer, jy weet? jy kan iets aan jou toekoms doen. Dis nie net ellende nie. En ek dink dit is wat ons is steeds ook in gedagte en wat 'n mens dalk ook van die matrikulante moet sê, daar's iets wat jy kan doen. Jy is nie net uitgelewer aan magte buite jou beheer nie. Nee, jy kan ook iets doen om jou eie toekoms te bepaal. Ek hou daarvan, Linus het dus negatiewe kapasiteit gehad. Hy voel die angs, hy ervaar dit en op daai oomblik kom daar 'n antwoord van Lucy se kant af. Maar hoekom studeer jy daarom nie nou bietjie nie? So eintlik altyd uit daardie negatiewe, as 'n mens daarby bly en nie te vinnig weghardloop van dit af nie, daar kom daar ook antwoord van watter oort ook al. Dankie Sakkie. Kom ons kyk na die heel laaste ene. Die herstelde skepping dan. Geen pyn, lyding en dood nie. Die harmonie word finaal herstel. Nou soos jy reg aan die begin gesê het Sakkie, die kosmos en die natuur is heeltyd besig met herskepping. Vernietig sigself en hervorm weer eens. Dis 'n voortdurende proses wat aan die gang is. Niks is ewig of permanent, soos ons reg aan die begin gesê het nie. Maar daai woordjie harmonie daar, die harmonie word finaal herstel. Harmonie van die skepping bestaan vir my uit die samehang en ingeweefdheid van alles. Jy weet, as ek hierdie stukkie papier voor my bekyk, dis altyd vir my ook 'n wonder. Daar is 'n boom hierin. Daar is voedingsstowwe wat die boom gevoer het. Daar's water, daar's die son, daar's bosbouers, daar's fabriekwerkers. Die suurstof wat ek nou inasem, kom van bome en plante af. Die voedsel wat ek vanoggend geëet het, is uit die natuur uit. Dis vir my harmonie. Ons is interafhanklik van mekaar. Ons kan net in en deur mekaar bestaan en bly voortbestaan. Ons het die genus van ons paas en maas en oupas en oupas en grootjies steeds in ons. En ons en die natuur waarin ons leef is ingebed, ingeweef in mekaar. Is 'n samehangende eenheid, dis 'n interafhanklikheid. En dit is vir my harmonie. Die harmonie bestaan al reeds. Dis nie 'n beloofde, perfekte en herstelde skepping wat eendag hierna gaan gebeur nie. Ja, ek dink jy's reg daar, Dion. En ek dink ook dat ons dit beklemtoon al meer en meer, dat mense respek en eerbied vir lewe en lewende dinge moet koester. Wat ons, die feit dat ons vandag hier leef, is te danke aan soveel mense wat voor ons geleef het, wat het ons moontlik gemaak het, soveel ander lewende organismes wat as het ware hulle lewe vir ons gegee het. Ek hou nogal wat Willem Semmeling, toe ons 'n keer gepraat het oor hoe kan ons gebed, 'n tafelgebed anders invul. Jy weet, om bloot net dankbaar te wees vir die gawes wat jy gaan eet en dat byvoorbeeld 'n skaap sy lewe gee sodat ek vandag bietjie skaapvleis kan eet. Daar's gedurig deur
moet daar dankbaarheid, wil ek amper sê, in 'n mens se lewe bestaan, maar ook respek vir die lewende organismes, diere, plante, wat saam met ons hier leef. En ek dink dat dit 'n filosofie is wat ons gerus moet aan, nie 'n filosofie van daar is in die verre toekoms vir ons 'n perfekte hemel en aarde nie, maar dat ons hier respek en eerbied vir lewe moet koester en dat dit is wat ons dagliks moet dra. Dankie Sakkie, ja, ek dis amper asof jy uit elkeen van die vyf het jy 'n kern waarde vir vandag uitgehaal. Vergifnis reg aan die begin. Opstand teen ongeregtigheid. Neem afskeid van die bose. Eie verantwoordelikheid vir self en vir die planeet. En nou respek en eerbied vir mekaar en dankbaarheid. Dit klink vir my na baie eg menslike alternatiewe met baie hoë waarde. Ja, en as ek van my kant af ook net kan noem, Dion, jou beklemtoning van verhale, ons het verhale nodig. Dit moet ons erken. Iemand het gesê, ons leef, beweeg en is in verhale. Mense het verhale nodig om betekenis aan hulle lewe te gee. Ek dink dis Julian Miller wat 'n boekie geskryf het met die titel Om tot verhaal te kom. Nee? Ons moet 'n verhaal kan saamstel, elkeen van ons. Ek kom van ergens af en ek leef saam met ander en ek moet al die verhale ook wat oor my pad kom met my eie lewensverhaal kan verweef en 'n eie sinvolle verhaal vir myself skep. So dankie ook van my kant af vir daardie beklemtoning van die rol wat verhale in ons lewens speel. Ja, en soos jy nou sê, hoe meer verhale jy kan akkommodeer en assimileer, hoe meer akkuraat gaan jou waarneming van die buitewereld wees. Dit sal nooit perfek wees nie, maar ten minste neem jy ander in ag en is jou arms breed om alles in te neem. So ten slotte wil ek maar net sê, ja Sakkie, die Christelike meesterverhaal, soos jy nou ook mooi verduidelik het, het sy doel gedien. En regtelik of verkeerdelik het om die Christelike godsdienst verder te vestig en deur die eeue te versterk eintlik, tot vandag toe. Dis 'n ou verhaal, maar wat ons ook, soos jy nou gesê het, wat verander moet word en waaruit ander elemente moet gehaal word. In die lig van die Bybelwetenskap wat jy so mee goed is en ander wetenskappe, is dit 'n verhaal wat soos hy is, uitgedien is, maar mens kan steeds elemente uit hom uitneem soos vergifnis en opstand en eie verantwoordelikheid en respek en dankbaarheid en hoop en so aan. So my en jou alternatiewe ook, Sakkie, wat ons vanoggend hier oor gesels het, is ook alternatiewe. Dis dalk hier en daar 'n klein bietjie meer realisties, maar ek is seker ek en jy sal ook bly, ons sal akkommoderend wees tot nuwe inligting wat na ons kant toe sal kom. Maar baie dankie van my kant af vir die gesprek en ek het dit baie geniet. Laaste woordjie van jou af. Nee, van my kant af ook dankie. Dion, dit was my lekker en ek hoop ook dat mense wat hierna luister, dat hulle ook iets sal vind vir hulle eie lewenspad en dat mense sal ophou vroeg as hulle nie meer met die traditionele Christelike meesterverhaal kan saamleef nie. Om daarvan afskeid te neem en vir jou eie verhaal te ontwikkel, niemand gaan jou kwaadlik neem nie. Sorg dat jy vir jouself 'n goeie alternatief vind. Absoluut, Sakkie. Baie dankie. En dankie aan almal wat geluister het.